Dames en heren, ek dink ons almal stem saam, Suid-Afrikaanse rugby en wêreld rugby gevoer deur Suid-Afrikaners is gesond en ek dink saam met hierdie legendes wat nog lang saam met ons gaan stap, is dit vir ons 'n voorreg om te sien wat se kaliber rugby spelers ons van Tuka het en dan nou van die Wilde Klawer waarvan ons vanaand gepraat het om te sien wat se tipe rugby spelers ons daar kan uitsien in die toekoms. Ek dink net vir Oulas om af te sluit. Kobus, enige raad wat jy het vir skole rugby spelers wat jy sou gee? Ek gaan so vir elkeen van julle vra, maar net ietsie wat jy dalk as 'n gedagte wil los. Ek dink as jou laat op skool is of jou dogter is op skool, sê vir hulle moet elke oomblik geniet. Ek dink skole rugby is baie spesiaal. Dit het 'n baie spesiale plek in die toeskouers, ondersteuners harte, is baie passievol. Dis hoekom die alma mater vir die res van hulle lewe teruggaan om hulle skool te ondersteun waar dit ook al mag wees. Dis wat het baie uniek en baie spesiaal maak, so mag het lang voortleef.